Goeiedag. Ek hoop dit gaan goed. Ek lees vanoggend Johannes 14 en vers 9 staan vir my uit waar Jesus vir Filippus sê: "Ek is al so lank by julle. Ken jy my nie?" En dit laat my dink aan my lewe waar ek baie keer op my eie krag wil fokus, op my eie dinge wil fokus, eerder as om dit aan die Here oor te laat. Dan sê die Here vir my: "Ken jy my nie? Ek is al so lank by jou." Net die blote feit dat ek en jy vanoggend kon opstaan, ons wakker kan raak, ten spyte van pyne en skete en siektes en swaar kry, het Jesus vanoggend weer 'n keer vir jou en vir my die geskenk van lewe gegee. Dis 'n wonderlike geskenk. En al dink ons baie keer nie so nie, al verval ons baie keer in depressiwiteit en negativiteit, moet ons weet die lewe is 'n geskenk van Jesus Christus. Ek wil vandag vir jou sê, soos die Here vanoggend vir my gesê het, hy is al so lank by my, ken ek hom dan nie? Wees verseker, God staan by jou elke dag. Jesus is lief vir jou. Hy sal jou nie laat glip nie. Jy moet 'n mooi dag hê en onthou, Jesus is lief vir jou. Mooi bly. Bye bye.